Goeiemiddag, ons groet julle van die Baldadin Stadium hier in Industrie, waar Alberton vandag teen Raiders eerste span speel in die Castle Lager Challenge. Raiders span wat opdrag daar nou, John Kubeka, kaptein, lees die span Raiders uit op die oomblik. Skare verwag 'n titaniese stryd tussen hierdie twee spanne. En het is moeilijk om te bepaal wie uiteindelik die wenners geweest in hierdie wedstrijd. Performance op die oomblik nie, maar hoop is wel bal wat afgeskop. Nummer 10 van Alberton. Dan Skalkwijk. John Kubeka wat die bal kry. Skop die bal uit. So 4-5 meter. Binne aan die 10 meter van Raiders. So Raiders moet verdedig, so 14-15 meter binnekant hulle eie halfgebied. Yeah, we expected a much bigger crowd here today, but obviously the crowd that came up here to enjoy the rugby festivities, those are the rugby people that really support this community. Lyn staan, Alberton wat die bal met ingooi. Hoog word daar gespring, nummer 5 daar van Alberton. Kruger, bal kry, skeieregter blaas op die vlekkie. Die bal was nie skoon ingegooi nie reguit nie. En dis 'n scrum aan Raiders. Ismail Adams, scrum of Raiders. To put those ball in about 13 meters inside his own half. Two packs are weighed up easily. Not much difference in the two packs. Kom eens kyk wat gebeur. Ismail gooi in. Wag vir die bal, Raiders wat daar dryf. Ongelukkig lyk dit as iemand die weggeskrimme daar nie. Strafskop aan Alberton. Vroeg in die wedstryd. Early in this game. Penalty to Alberton because of a scrum infringement from Raiders. So let's see what Alberton is going to do with this ball. Up to go for touch. It's number 15 of Alberton. Botha kicks the ball out about 7-8 meters from the retirement of Raiders. Alberton op die aanval. Kom eens kyk wat gebeur van hierdie lyn staan af. Hulle die voordeel om die bal in te gooi in die lyn staan. Raiders moet verdedig. Vroeg in die wedstrijd. Alberton in die aanval. Gooi op 2. Waar Schultz die bal vat. Dan wordt er losgemaakt voor hem. Loosmola being formed. Referee's arm has gone out. There's advantage to Alberton. Ball comes out. Cross kick across the field. Will it be successful? Unfortunately not. But for the transgression, there's a penalty awarded to Alberton. Raiders wat in die vroege hitte van die wedstrijd moet verdedig op hulle kantlyn. Is weer Botha, heel agter van Alberton. Die bal uitskop. So 5-3 van die doellyn af van Raiders. Alberton op die aanval, Alberton on attack. Let's see what happens. If you look at the standardized rugby performance, there's probably be a maul from that thing. Yes, we have the formation of that maul. Alberton is walking, they're going forward, gaining meters, going over. No, not yet. Raiders defending. Another penalty to Alberton. Another offense by Raiders Rugby Club. Alberton wat steeds op die aanval is hier, 5 meter van die doellyn van Raiders af. Hulle is weer 'n strafskop. Kom eens kyk wat gebeur met die volgende ene. Alberton wat in die stadium vra, lyk na 'n vaste skrum of is dit die lyn staan? Dis 'n lyn staan wat weer gevorm word. Word weer pragtig gevat het. Losgemaak word gevorm. Alberton loose maul. They're mauling.
They're still mauling. Can he go up? Desperate defense by Raiders. Alberton still have possession, coming out to the back line. Knock on by Alberton. Referee giving an advantage. Raiders wat die voordeel het. Ismail Adams. John Kubeka. Skop, hy bring hierdie skopverligting nie. Hy kry dit uit in die hande van Botha. Botha is verby, kan nie verby. Chimanga gaan nie, gooi die bal uit. Raiders het die bal daar. Voorspelers pak saam, Ismail Adams het dit. Verder daar, Chimanga. Chimanga probeer 1-2, Adrian Carlsen. Hy hardloop, verby 1, verby 2 manne. Hy is verby 3. Hy hardloop nog steeds. Hy word vastgevat. Weer op sy voete. Losgemaak geworden is Kubeka, Daniels. Ismail Adams weer. Aan die verkant, diskant van die veld, worden aangeslaan deur Raiders. And there's a good momentum that has gone astray through a knock-on by one of the Raiders players. Yeah, it's early in this game. Both packs are weighing up against each other, but it looks like Raiders has got this will and this initiative to run with the ball at all costs. It could be daily, but it could be effective because there's so much desire to win this game. On the other hand, Alberton is not going to give it away easily. Scrum, Alberton out. Backs moving, they fly up to kick. Adrian Carlsen, they couldn't get hold of the ball properly. Alberton has got the ball in possession. Alberton still moving. Fortunately, there's stray pass. Colella Daniels that bakes up to Brendan O'Donoghue. He runs. He's gained 10 meters. Out to Ashley Sibisizi. It's been taken down. More forms. Referee blows on his whistle, and it's a scrum to Raiders. Dat is span van Raiders wat net die ophou nie. Hulle is bekend vir verdediging, omskep en aanval. En kom ons kyk wat verder in hierdie wedstryd gaan gebeur. Maar in die stadium is dit twee spanne wat baie goed opweeg teenoor mekaar. Vaste skram weer. Vorm word. Skeieregter Hannes Kutsie. Seker maak dat die man is reg. Pak saam. Ismail Adams wat die bal met ingooi. Gooi het nou in. Goeie skram die Raiders. Skieregter nie tevrede nie. Referee not happy with the scrum and ask them to re-scrum again. Still Raiders ball. Just like 8 meters inside their own half. And let's see what's going to happen next. Ismail Adams. John Kubeka wat daar praat met sy agterlyn. Colella Daniels. Strafskop aan Raiders. Not infringement in the scrums by Alberton. Let's see what Raiders is going to do with this ball. John Kubeka's got it in his hand. I'm sure he's going to kick for line. See how much distance he can gain for Raiders. Goeie skopie daar deur John Kubeka. Wens so about 15-20 meter vir Raiders. En hy plaas Raiders vir die eerste keer in die laaste paar minute in die helfte van Alberton. Eerste lynstaan van Raiders in die Alberton helfte. First line out Raiders Alberton half. Makolisi Nyende. Hakker daar van Raiders wat die bal moet ingooi. Ashley Sibisizi wat die bal kan vang. Alberton wat die bal het. Besit kry hy die lyn staan het.
kom uit weer na Alberton toe, agterlyn. Pragtig wat daar beweeg deur Westenburg, en nommer 13 center van kom dit weer uit Alberton se kant. En 8 van Alberton wat daar baie prominent is in hierdie ding, Botha. Bal word vasgevat daar. Vorentoe gedraai deur nommer 9, Kube. En hy kom weer uit aan Alberton se kant. Pas van die Westrie, dis baie stadig in die oomblik. In die tyd by Alberton wat probeer om voordeel te geniet uit die Arelse. Skoonvang benut in sy eie kwartgebied uit die Karelse. And Mark in his own half, and he's going to try and see if he can relieve the pressure for Raiders in this point in time. Comes forward, he kicks the ball out about 13 meters inside the half of Raiders. It's a relieving kick. In die stadium nie groot verskil tussen die twee spanne nie. Maar dit lyk na Alberton wat in die stadium heel wat gebiedsvoordeel geniet. Alberton that's gaining territorial advantage again. They were challenging the line out there. Kubeka, Kauleza, Donuk, Kubeka, Daniels. Eddie Carlsen. In die zone Panzu. Wat die bal kan skoonvang daar nie. Hy slaan aan. En daar's 'n scrum. En dit gee weer geleentheid vir Alberton om te gaan kyk hoe hulle die volgende oomblik kan aanval. Die zone Panzu that couldn't control the ball properly. And in the process knock the ball on, and Alberton has the advantage of that knock on, and they have a scrum. Kube, scrum off of Alberton that has got to put the ball in. And this outside has got his flyer van Skalkwyk. Kube with the ball. Gets it out of van Skalkwyk. Skip pass. Here comes Alberton's backline. Still again. Still Alberton moving forward. That's a penalty to Alberton. Willem Botha en Kruger van Alberton wat 'n bietjie aangemeen raak daar. Skeieregter red die situasie. Yes, this is how tempers play in rugby. You know, it's about superiority. Willem feels that he's bigger than, much stronger than Kruger. Kruger feels the same way about Nebe. This is why we have these open confrontations. Now we have a penalty attempt. This could be from about 38 meters out. And it's the fullback, Botha of Alberton, let's see, can put the first points on the scoreboard here today. Botha, concentreer. Al die pas, maar kom hy voort in die skop, wat maak hier die bal? Hy trek mooi, hy trek reguit. En hy is hoog en suiwer tussen die pale deur. Alberton wat voorloop met 3 punte teenoor 0. Penalty goal by Botha, the fullback of Alberton, makes the score. Alberton 3, Raiders 0. Or Raiders yet to score. John Kubeka with a kick-off. Kicks off. Deep. Ball hangs high. And it just touched inside the touchline. It's not gone the official 10 meters. It will be a put-in scrum now for Alberton.
Die bal van John Kubeka wat die 10 meter getrek het nie. Volgens in die reëls is dit dan 'n vaste skram wat beveel word of aangevra word deur Alberton. Alberton wat in die stadium voorloop en 3 punte teenoor 0, 'n strafdoel deur Botha. Alberton is leading this game by 3 points to 0. Penalty by the fullback, number 15, Botha. Kobe wat die bal weer ingooi. Kry die bal uit, ver uit, steekskoppie. Raiders wat bal besit het daar. Losgebal wat gevorm word. Kom eens kyk wat gebeur met die losgebal. Adams het die bal in die hande. Raiders voorspelers wat daar saamsporen weer. Adams met die bal. Voorbij 1 man, voorbij 2 gooi na Ashley Sibisisi. Raiders de voorspeler wat saampak. Ongewoon hoofde spel deur Alberton. En dit is 'n strafskop van Raiders. Hier is geleentheid vir Raiders om punt aan te teken. John Kubeka besluit teen dit. En skop na die kantlyn toe. Heel moontlik sal hulle probeer daarvan om te kyk. So 7-8 tree van die doellyn af om te kyk of hulle nie kan punt aanteken nie. Die man is warm, hulle wil punt aanteken. Hulle 3 aanteken vandag. Raiders had a penalty opportunity to kick at goal. John Kubeka, the captain, decided to kick for touch. He found touch. It's like 5 meters from the try line. And let's see what happens after this. Kolisi Nyende throw this ball in this line-out. Unfortunately, Alberton takes the line-out. Not a line-out loss. And it's van Skalk by the clears for Alberton. Kicks the ball out. "28 meters from his goal area." En Skalk weer baie mooi speel hierso. Groot verligting bring vir Alberton. Bal is uit so 28 meter van hom doellyn af. En is 'n lynstang waar Kolisi Nyende weer die bal met ingooi. Raiders wat pas 1 of 2 lynstange verloor het. Ashley Sibisisi wat nie kan aanhou met die bal nie. Kubeka. Daniels. Op die regap en gee die bal uit verder daar. Bal word weer eens aangeslaan deur Raiders. Foute wat gemaak word deur die Raiders agterlyn. Hanteringsfoute. En 'n mens weet net nie hoe duur dit te staan kan kom aan die einde van die dag nie. Want die oomblik die Raiders agterlyn wat nie in die gang kon kom nie. Oorleesfoute wat gemaak word, hanteringsfoute wat gemaak word. Yeah, at this point in time, the Raiders backline, they just can't get into motion. Handling errors, options, not being used effectively. So hopefully this will come right. Alberton, wat in die stadium baie goed op die verdediging is. Man vir man, staan hulle man. En as die mense die wedstryd in opsomming in die stadium is dit Alberton wat meer gebiedsvoordeel geniet en ook baie goeie persentasie rugby speel op die oomblik. En hulle word vir goed. Want in die stadium is hulle 3 punte voor Raiders wat nog een punt aanteken. Ons het besering hierso, Kolele Daniels. Hy lyk goed. Mediese hulp is daar by hom. Kom eens kyk wat gaan gebeur. Gaan hy die veld verlaat of is hy okay? Looks like Kolele is okay. Looks like he's okay. Ashley Sibisisi wat ook die veld verlaat is, weer terug op die veld.
Kobe die bal weer ingooi in die skrim. Skalk weer weg vir hom. So by een man, dan laat we nog steeds van die bal. Hy sê by die kant sy kwartgebied. Keer na Botha toe waar die agterlyn gekom het. So by een man word hy vasgevat. Losgemaal vir hom daar reg rondom hom. It's a ruck. Let's see what's going to happen here. Alberton lining up their forwards. 1 or 2 ports are in place. Going forward again. Alberton Raiders defense are in place. It's again Kube. Solid defense there by Kolisi Nyende. Raiders winning this ball in this outing. Ishi, Adams, John Kubeka, Tizon Panzu. Still with the ball. Adams again. Out to AD Adelsen. Senzo. Brendan Dunuk is there. Ishi Adams again. Outside to Kubeka. Kubeka off. Through a gap. The out to the Zin. Panzu again. Hulle word vasgevat. And I assume that he was holding on to the ball. Lack of support there. Lack of cleanness there. And it's a penalty to Alberton. Botha, fullback of Alberton, is going to see how much relief he can bring to Alberton. 10 meters relief, that's good enough, he says. Laaste 10 minute Raiders wat boer in die helfte van Alberton. Maar Alberton breek is punte. Alberton wat in die stadium nog steeds voorloop met 3 punte teenoor die geen van Raiders. This point in time, Alberton still leading Raiders by 3 points to 0. Solitary penalty by the fullback Botha. So line up to Raiders. Looks like a replacement. Sibasiso and Luvu coming up. I'm not sure what's happening right now. Okay. Still Alberton gets the ball from Skalkbeek. Alberton, good opportunity here. Then it's up to Shadik Chimanga. Goes with the ball, tackle outside. It's a line out to Alberton. Looks like it's a blood issue. That's why CBC's and Blue is on the field. Ashley CBCB being treated for blood here by the physios and the medical staff of Raiders. So it's a temporary replacement. It's blood bin. CBC's and Blue. From the line out, Raiders contested the line out well. CBC's and Blue. And it's a knock on. Short side of the field, pavilion side. Pavilion kan gevaarlijk is, maar Kolisi Nyende wat afkomt, lijkt hij enkelbesering. Isaac Hendrikse, deel van die medische groep, wat bezig is om te kijken naar die enkel. Keiser is nie gelukkig nie. Kolisi Nyende is weer terug op sy voete. Lyk nie gaan dit maak nie. En hy word vervang deur Reinhard Olofse, nommer 16 op sy rug vandag. Reinhard Olofse. Kolisi Nyende looks like he injured his ankle and he's being replaced by Reinhard Olofse, who will play in the hooker position today. Raiders backline that cannot come into motion. Lot of handling areas, lot of options not being taken the correct way. They have Alberton pinned in the half for the last 10-15 minutes, but with no result. Alberton still leading this game by 3 points to 0. Solitary penalty by the fullback Botha. Maar er is twee pakke voorspelers wat regop weeg teenoor mekaar. Agterlyne wat nie bang is om mekaar aan te vat nie.
verdediging aan al twee kanne redelik sterk. En ek dink dat is een man wat 'n groot verskil gaan maak in die wedstryde. Strafskop daar, pak van Raiders wat in mekaar sak daar. Dit is 'n strafskop van Alberton. Ernest Kutsie, skeieregter, wat nie vir een oomblik weier om hard op sy atletiek te blaas nie en die strafskop van Alberton te gee nie. Kom ons kyk wat Botha kan maak met hierdie strafskop. Hy steek by die kant sy kwartgebied. Hy kan nie die bal uitkry nie, Sheriff Tsamanga. Hy het nog steeds by 1, by die tweede. Dan word hy vasgevat. Raiders wat op pad maak. Kubeka. Ferreira. Weer eens aanslaan na die Raiders. En weer eens word momentum verlore. Weer eens gaan momentum verlore. Just Raiders backs, forwards, handling errors. Time after time. They cannot continue to maintain this moving forward momentum. And I think this is a story about Raiders in the last couple of games where handling cost them many points and also cost them a couple of games. Opportunities that are given to them are lost by sheer options, wrong options, or handling errors. And on this level, you cannot afford to get possession and give it away that easily to your opponents. I mean, at the end of the day, it means that having the ball in hand, you got to fight for the same ball that you have. And I don't think that's good rugby. I mean, they've been camping in the Alberton half for the last 10-15 minutes without any results coming their way. They had opportunity to kick at goal when the captain John Kubeka opted to kick for touch. Now they have to defend Kube. Botha wat die bal opgetel agter die skrimskakel, Kube uit. Losgemaak wat gevorm, Alberton wat ingaan. Man wat dek daar oor die skrim. John Kubeka met 'n vinnige steekskoppie. Wat gaan Raiders doen met die volgende? Alberton wat die verder teruggeval het en John Kubeka het besluit. Hy gaan paal te skop. 'n Strafskop. 8 meter binnekant die halfgebied van Alberton. John Kubeka, die kaptein van Raiders, wat besluit het om pale toe te skop. Hulle is agter met 3 punte deur die geen. And it's John Kubeka, captain of Raiders, that has decided to kick at goal. They're 3 points behind. Penalty by Botha, Alberton. Alberton leading by 3 points. And this could equal the score. Kubeka, take his time, come forward, kicks. Wat maak die bal? Hy's hoog gesuiwer tussen die pale deur. Raiders 3, Alberton 3. Afskop. Alberton. Nummer 10 van Scott weer de afskop daar. En in die bal vir Raiders kom Ismail Adams. En hy besluit om te skop. Ver gaan die bal. 'n Baie goeie skop. Alberton deur Adams. Is die 18 van Scott weer die bal. Kom hierso. Hy word geskop deur Alberton. Eddie Karels onder die bal in. Hardop Eddie word vasgevat. Losgemaak vir hom daar reg rondom hom. Raiders is daar. Soos Alberton ook. Bal kan nie uitkom nie. Wat kan kom die bal? Die bal kom weer in Alberton se kant. Hier kom Alberton.
Westenberger aangevat, die bal aangevat, Kubi die bal weer. Veritas Stein. Stein heeft nog steeds met die bal. Kubi weer daar bij die bal. Is he going to get it out? Gets it out to Van Schalkwyk. Still Alberton with the ball in hand. Ruck again. Alberton taking the time. Comes out to the back line again. Gain, Botha. Alberton that takes the ball in. Now we have Combrick there with the ball. Alberton again waiting for the ball. Kubi has got it. Botha's got it this time. Comes out. Fortunately, Alberton loses the ball and Sherik to Temanga. Goes with the ball, he's close. Ongelukkig vir Sherik Temanga trap hy uit. En is 'n lynstand wat gevorm moet word. Ongelukkig. Raiders wat verdediging omskep en aanval. Dis 'n titaniese stryd hierso. Telling 3 elk. Raiders 3. Alberton 3. Alberton wat die lynstand wens, Keiser nie tevrede nie. Referee not happy. Ball net put in straight. Scrum to Raiders. Raiders front row Beslava Yende Kudele. Alberton, Combrick, Schultz en Ladla. Kom eens kyk wat hulle maak. Botha nummer 4 vir Alberton, Kruger nummer 5. Sibisisi. En Lebe. Vir Raiders. Alberton wat absoluut chaos maak. Met die Raiders scrum. Raiders scrum wat op die oomblik goed vaart in Alberton nie. Die krag en mag van die Alberton is oorweldigend. En in die proses staan Raiders 'n strafskop af. Botha wat skop paal toe. 15 meter binnekant van die kantlyn af. Op die 50 meter lyn. 'n strafskop van so wat 50 meter. Wat Botha gaan probeer die heel agter van Alberton om oor te skop. Dis nie 'n maklike skop nie. Dis die Botha nie, dis Van Schalkwyk. Loskakel van Alberton wat gaan probeer om hierdie bal oor te sit en Alberton die voordeel gaan gee om voor te loop met 6 punte teenoor 3. Opportunity for Van Schalkwyk to put Alberton ahead 6 points to 3. Comes forward, he kicks. He's pushed it wide. Eddie Carlson, what is he going to do now? He got it down. And it's a kick-off from the 22. Hij wordt afgeschoven van die 22 af door John Kubeka. Loskakel van Raiders, ook de kapitein van Raiders. Wat gaat hij doen met die bal? Skop hem diep. In die middel van die veld af. Dus waar Van Schalkwyk het krijgt. Skop hoog op. Wag vir sy voorspels om in die bal in te kom. Kan nie reg kry nie. Daar word gespring vir die bal, gepoog om dit te kry, maar so Donniehoek. Wat Alberton verder terug so 3-4 meter. Balspat uit aan Raiders se kant. Keiser het 'n blaas op sy vletjie. En dit lyk na iemand wat seer gekry het. Kan nie sien wie dit is nie. Kan sien who it is in this point in time. More looks like the left wing, the zone Panzu. I don't see him on the field, so it could be him. I hope it's not serious. Ons hoop is nie noodlottig nie. Lyk alles in orde. Die noodlop is van die veld af. Keiser het weer geplaas op die vletjie. And they have to come back for the set scrum.
King Ngube. Alberton wat die bal met ingooi. Gooi het in. Alberton weer 'n goeie skramvorm. Die keer is daar oortreding Alberton se kant. Raiders wat 'n strafskop verdien. Ismail Adams met die bal tik skoppie. Kalamadimo. Alberton wat die 10 tree terug gesien. Ismail Adams, John Kobeka. Sien wat Season doen wat die bal aanslaan. Alberton wat voordeel dit kry. Potgieter wat daar byprom is met die man Gube. Westenberg. Botha wat vasgeval word deur Donegue. Weer 'n aanslaan daar deur Alberton. Voordeel aan Raiders. Ismail Adams verder na Kobeka. Kobeka met 'n steekskopie word afgestap. Deur Alberton. Word gespook om besit van die bal. Alberton het dit, kom dit in Ngube se kant. Hy word vasgevat. Hy word gespook om besit van die bal. Raiders is daar. Alberton is daar. Wat 'n kak om die bal. Ismail Adams het dit. Vio het dit. Hier kom Vio. Hy is hier in gaping. Gee dit aan Cedric Chimanga. Chimanga is weer in. Hy is weer tweede. En hy is op pad doellyn toe. Cedric Chimanga. Baie goeie breekslag deur Vio. Baie goeie breekslag deur Vio sien nie. In die proses lyk dit asof hy die besering ook gedoen het. Bicho Jardine, fysioterapeut is daar by hom. Vio lyk nie gelukkig nie. Hy lyk nie gelukkig nie, maar baie mooi 3. Die Cedric Chimanga wat mooi afgetrap het, 2 manne na die verkeerde kant toe gestuur het. Brilliant try through the point scoring machine of Raiders. Cedric Chimanga will beat 2 defenders, sidestep from his right foot onto the inside and beat 2 defenders and scored a brilliant try. But honors must be given to Vio Sigani for a brilliant break and a brilliant offload. Raiders in front by 8 points to 3. John converts. Kobeka with a conversion. Over. Raiders now leading by 10 points to 3. Ja, goeie werk deur Vio Sigani. Pragtige systappie, afstappie deur Cedric Chimanga. Raiders 10. Alberton 3. Dan skakel weer met 'n afskop. Raiders kry dit. Senzo. Die bal gaan verby 1-2. Word vasgevat. Manne pak saam. Bal is nog uit te kry. Ismail Adams het. Verder na John Kobeka toe. Hy besluit om te skop. Skop het hoog in die lug op. Alberton wag vir die bal. Kry dit. Maar daar John Kobeka is daar. Soos Ismail Adams ook. Losgemaak wat op vorm gaan word. Alberton wat die bal het. Kom hulle met hom. Botha wat het het. Verloor die bal. Strafskop. Onkant. Spel die Raiders. Coming in from the side. That's what the referee showing. Raiders offside. Alberton had the advantage of a penalty. Botha wat kyk hoe ver hy die bal kan uitskop. Skop die bal uit nie ver nie. So wat 13-14 meter. Bal is binne kan die halfgebied van Raiders. Alberton wil agterloop 'n diepe toe 3. Hulle het die voordeel om die bal in die lynstande te gooi. Hulle vaar goed in die lynstande. 1 of 2 lynstande van Raiders al reeds afgeneem. Kom ons kyk wat gebeur hier vanaand. Alberton weer is baie prominent in die lynstande. Hulle wen dit. As 'n losgemaak wat gevorm word. Wag vir die bal, kan nie sien waar die bal uitkom nie. Met Alberton se besit, dan gaan die skeieregter se arm uit. Strafskop van Alberton. Hy gee voorbeeld pragtig. Word daar deurgegaan deur Westenberg. Alberton wat weer die bal besit het van die bal. Hy kom dit uit na die agterlyn toe.
En er wordt onderschept ter wiel. Ongelukkig. Voelde niet genoeg nie. Referee showed advantage to Alberton. Not enough advantage. Remember, advantage is normally time and space, time and distance, and that is what happened there. Even though it was brilliantly executed by Vio Singeri, was not worth the effort because advantage was given to Alberton. So we have a line out now, 6-7 meters inside the 22 of Raiders. Alberton's throw in. Raiders still leading by 10 points to 3. So let's see what happens in this lineup. Schultz, the hook of Alberton to throw the ball in. Finds Kruger again. Loose ball. Where's the ball going to come out? Raiders that are doing a lot of work there to try and stop this ball from Alberton. It comes out to the backline for Alberton. Kubeka got Van Schalk with his counterpart. He's got him there. Still a Moller wraps around him. Raiders held up. Referee called for it. Well done by Kubeka. Alberton wat in die kwartgebied van Raiders is. Die stadium is het Raiders wat die bal besit het. Ismail Adams wat die bal moet ingooi in die vaste scrum. Is net binnekant hulle kwartgebied. Kom eens kyk wat gebeur hier vanavond af. Die stadium Raiders wat voorloop met 10 punte teenoor 3. Strafskop deur John Kubeka. Doelskop deur John Kubeka. En het 3. De Cedric Chimanga. Penalty by John Kubeka, conversion by John Kubeka, and a try by Cedric Chimanga. That's the point scorers of Raiders, and a solid 3 penalty by the fullback of Alberton, number 15, Botha, who kicked the penalty. Raiders back into close to the 10-meter line. Clearance kick by John Kubeka. I must say the game hasn't reached the heights that we expect from people like Alberton and Raiders. But I suppose it's a titanic battle up front. Line out that could not be won by Alberton. Raiders got a ball. That's Senzo. Senzo out. Ismail Adams, that Brendan O'Donoghue that couldn't get hold of the ball. They missed 1 or 2 missed tackles. Alberton is coming. Nice tackle there by O'Donoghue. The inside that 10-meter line of Alberton. Alberton has to clear. Van Schalk with the ball. Kicks it out. His own Panzu that's got the whole of the ball. In support is John Kubeka. Panzu that runs. Brought down. Ball comes out. Adams is there. John Kubeka's there. Out to the land. Nebe. There Nebe goes. Puts the ball down. Support is there. Ismail Adams. John Kubeka. Senzo. Down again. Ruck has been formed. Raiders. They lost the ball in the line out. They get it again. Vio. John Kubeka. Pass one. Couldn't get past another one. Ismail Adams. Ball out. 80 Carlsen. 80 Carlsen through again. And I think he sold the entire Alberton defense. Brilliant move by Eddie Carlsen. Brilliant individual skills. It all started with a rock. O'Donoghue took the ball in. Senzo. That's why I took the ball in. Quick ball out by Adams. Out to Kubeka. Out to Eddie Carlsen. And the rest is history. Baie mooi spel die Raiders. Baie geduldige spel. Hulle het gewag. En einde van die dag, briljante individuele spel deur Eddie Carlsen wat gelei het tot hierdie 3. Raiders
15, Alberton 3. Kubeka vorentoe kom en skop hy met die linkervoet. Wat maak hy die bal? Hy's hoog geskuivel tussen die pale deur. Dis ook rustyd. Met Raiders wat dan voorloop met 17 punte teenoor 3. Kyk die tweede helfte wat gaan begin. John Kubeka wat afskop. Raiders wat voorloop met 17 punte teenoor 3. Kyk sy die bal is hard op die vlekkie. John Kubeka wat afskop. Raiders forwards are charging in. Botha under the ball and it's CBCZ. Yes, CBCZ. He goes forward. What a start by Raiders in this point in time. Adams out to Claudimo Senso. Opportunity for Raiders. Nee, die kantlyn wat wen. Die kantlyn wat wen. Alberton wat die bal met ingooi. Nommer 2 van die Alberton Schultz wat die bal in die hand het. Wagen ingooi 2, 4, 6 agter. Kom ons kyk wat gaan gebeur. Agterlyn van Alberton wat staan op verdediging. Raiders wat staan op die aanval. Kortlyn staan 2 manne uit. O'Donoghue, Senzo Slatwayo. Waar daar voorgespring in die lyn staan daar. Pragtige vader deur Botha. Alberton wat saampak, losgemaak wat vorm daar rondom die bal. Hulle beweeg nog steeds. Hulle is net buite kan hulle eie kwartgebied aan. Beweeg hulle ver oor hulle eie kwartgebied. Raiders wat 'n bal gooi. Bal gooi. Alberton wat nog steeds vorentoe maal. Raiders wat vasvat. Bal bly staan. Kubi Eita van Skalkwyk toe. Van Skalkwyk. Wat is Alberton wat gestop word daar deur John Kubeka. Kom die bal weer uit. Alberton se kant toe. Raiders wat verdedig. Kant agterlyn. Omkant. En 'n strafskop van Alberton. Pressure of Alberton from their own try line. Moving just outside the 22. Catching the Raiders backline offside. And it's a penalty to Alberton. Botha, kyk hoeveel verligting hy kan bring by Alberton. Hulle is agter met 17 punte teenoor 3. Word daar geskop. En hy plaas die bal so 15 meter binnekant die halfgebied van Raiders. Sy lyn staan. Alberton Schultz wat weer die bal met ingooi in hierdie lyn staan. Alberton wat goed toon aan die lyn staande. Kom eens kyk wat gaan gebeur. Dit is weer 'n kort lyn staan wat Alberton vra. Pragtig wat daar weer gespring deur Botha. Kom die bal uit. Nkube wat die bal het. Hy word vasgevat daar. Losgemaak wat daar vorm. Alberton wat die bal besit het. Kom die bal weer uit en Alberton se kan van Skalkwyk met die bal in sy hande. Ferry van Westerburg. Kom hy na Botha toe. Paulsen wat die ver kan beweeg met die bal hier. En hy word uitgedwing by die kantlyn. Paulsen wat uitgedwing word by die kantlyn. Hy en Penzo wat bietjie handgemeen word hierso. Goeie wedstryd. It's a good game. Let it not be spoiled. Very good game. Tension is high. Alberton wants to win, Raiders wants to win. Selena, Rulose, Reinhard Rulose. Die bal met ingooi vir Raiders. Kom eens kyk waar ek gooi hierdie keer. Gaan hy beter vaar met Raiders in die lyn staan. Sibi, Ashley wat die bal daar kry. Vasgevat aan Mali met die bal. Draai om. Bal besit vir Raiders. Adams het dit uit na John Kubeka toe. Kubeka Ferita. Lavris Muderera toe. Hy word vasgevat. Losgemaak wat vorm daar.
Strafskop van Raiders. Mudorere wat daar baie goed gedoen het. Lavries Mudorere did quite well. Hold on to the ball, make it available for Raiders. Transgression by Alberton in the ruck. John Kubeka, an opportunity to relieve pressure for Raiders. Halftime score, still standing the same. 5 minutes into the first half, Raiders still leading by 17 points to 3. We have an injury to number 2 of Alberton, Schultz, the hook of Alberton. It's been attended to. Referees around him. Medical team is around him. Manne wat hoopjes maak. Raiders aan die een kant, voorspelers onder mekaar, agterlyn onder mekaar. Saam met Alberton. Manne wag, hulle maak planne. Schultz is weer gereed. En die wedstryd kan weer aangaan. Schultz ready to continue. Injury not so serious. Raiders has his penalty. Ismail Adams with the ball in hand. He's going to try and clear and bring the relief to Raiders. Adams wat skop vir die bal. Goeie bal. Het lyk hy gaan dit uitkry en hy kry dit uit. Mube wat daar gaan voorbij 2-3 manne wat die vastgevat. De Kalamadimo. Kom je Alberton. Eddie Karel so ver uit daar na John Kubeka toe wat die bal kan skoon vang nie. Dan beweeg hy nog steeds ver uit daar. Die zon Cedric Chimanga toe. Hy is voorbij 1 man. Kan hy voorbij 'n tweede kom jy wat die vastgevat. Raiders pak saam daar. So losgemaak wat voor hom. Alberton wat sukkel, kom die bal uit daar. O'Donoghue toe. Brennan O'Donoghue hardloop nog steeds. En die hardloop nog steeds. Dat steeds kom die vorentoe. Wordt vastgevat hier nummer 14 van Paulsen van Alberton. Verriet Potgieter toe. Potgieter wordt vastgevat door Reinhard Oeverse. Dan wordt het gesproken om bezit van die bal. Geen voordeel voor enige span nie. Einde van die dag leek het ja. Dat is toch voordeel voor Alberton. Reinhard Oeverse wordt gesproken daar. Hij wil die bal voor Raiders krijgen. Hij kon het niet recht krijgen nie. En aan het einde van die dag is het een vaste scrum waar beveel wordt door scheidsrechter Hernas Kuchi. En dit gaan tot voordeel van Alberton. Scrum has been formed by Hernas Kuchi. This scrum is for Alberton. So it move again. They has to put the ball in the scrum. Okay. Dames en heren, we're going to give it to Andele. Andele now. He's going to do some closer commentary fast. Sandile Dlamini. Now the scrum. Now Yaitati Wanderers, he fagi bola Parati. Now by push. And they're gonna get a penalty. Ref gives an advantage. Advantage Alberton. Alberton counters. Alberton goes. Number 10 steps back inside. No, it's a knock on. They get a penalty. Ref uti abakon uskam abafana Raiders. Asibona ukuthi Wanderers Alberton izodecide ithini. They're going for touch. Nanga, number 15, umfana, lona wakabhoda, uyayikhaba ibhola, wayibeka ngaphandle. Nanso line out, Alberton, ithola line out on the 22-meter line of Raiders. What are they going to do? Are they going to maul it? No. Let's see. They're mauling it, taking it up. Let's go rugby. Nangu ref ati bayuse basondele bahambe babuye nako iAlbertine yayithatha ibola uyabreaka u6 uyayithatha ibola nalapha phansi gets tackled and he scores. Albertine scores. Iyaphukuba manje score iyoba u17-8 Albertine. 17 Raiders, 8 Albertine. Nangrama lady, bayasapota i-Raiders spectator sibhekile sibukele rugby. Nangu Lincoln uyasmile pha athi uyabuya soon. He's coming back soon. How many weeks, sir? 2
more weeks for Lincoln. He's coming back. Number 7, Ray Darcy, a captain, vice captain, the guy that makes things happen. Yes, yes, yes. Amen, number 9. Okay, changes for Raiders. 15 is going for the kick. Let's see if he's going to get the extra 2 points or not. We are watching. We are waiting. We are waiting. He goes for the kick. In the next few seconds. Uzaibeti Paul. Nanka. Yaibeti Paul. Yaibeti Paul. Yaibeti Yangena. Parati. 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 Albertine 10. Raiders 17. Game on. Game on. Raiders 17. Albertine 10. Omdez is coming on the mic. Omdez is coming on the mic. Very keen Omdez, and he's doing a very great job. Enjoy, sir. Okay, thank you for onze commentator daar aan Sandy Lemini. Maar als Raiders op de aanval again, dan is voor het 17 voor 10. Albertine wat die bal in besit het. Hij wordt diep geschoten over Skalkbeek. Eddie Carlsen. Bal het hardloop. Besluit hem op te tel. Dan besluit hem kant in te skop. Gaan hij die bal krijgen? Nee, gaan hij niet krijgen. Wordt dan die bal in die handen daar zo. Albertine. Schopie wat niet succesvol was nie. En dan wordt ingeschoven van die kwartlijn of weer Raiders. John Quebeca wat die bal in die handen heeft. Very tight game, 17-10. John Quebeca decides to go but deep. Finds touch. Zal lijnstem wat gevormd moet worden. Line out. Albertine to throw the ball in. Albertine gets it back again. It's a maul that's been formed there. Albertine very strong in the mauls. Let's go, boys! Still moving with the ball, Albertine. They can't take him down. Number 20 for Albertine. That's LaRue. Albertine still moving. Number 5. Kruger again. Ngube. Raiders defending. Van Onselen. Ngube. Kruger can't hold him to the ball. Knock on. Scrum to Raiders. Vaste scrum wat gevormd moet worden, Raiders. Dylan Magas wat pas opkomt, nummer 17 op zijn rug. Hij vervangt. Hij vervangt Maslaba. Dylan Magas. Plaatsvervanger. Nummer 20 is ook op die veld. Dat is Byron Eitala voor Raiders. Raiders wat baie prominent is daar nie. Scrum. Hulle wen 'n strafskop. Eitala. Lavries moet die redden. Eitala. Singi. James Wester. Brilliant Raiders. Was a brilliant technique by Senzo Sotoyo. Gave the ball to Byron Eitala. Backs came into motion. Brilliantly done by James Wester. And a well-deserved try by Raiders. We now lead the game by 22 points to 10 with a conversion to come.
John Kobeka with the easiest conversion in this game. Hy kom vorentoe en hy skop wat maak hy die bal. Hoog en suiwer tussen die palle deur. Raiders 24. Alberton 10. Plaatsvervanger nummer 19 van Alberton wat op die veld gaan. Nummer 19 is Torres. En hy vervang. Kan iemand afgehappel op die veld op die oomblik? Kan jy sien wie jy is nie? Ek sal nou vir jy sê. Kom ons wag net. Spel gaan aan, word afgeskop. CBCC wat die bal het daar. Torres wat vir nummer 4 Botha vervang. Kom die bal uit die Kobeka se kant. Eddie Karelse, Viosingi. Lavris Durere. Cedric Chimanga. En dan trekt Chimanga. Hij is voorbij 2. Dan hou hij, blijft zijn voeten staan. Raiders op voorzorg erbij komt. Byron Nater met die bal in handen. John Kobeka. Oh, ongelukkig wordt die bal aangeslaan. Bal wordt aangeslaan die Mfundo. En die momentum wordt niet wat versteur. Continue to stop by handling error the Raiders once again. Once again in the striking distance from the opposition straw line, and it's a knock-on. But they're leading by 24 points to 10. The second half. Alberton is doing very, very well in the scrums. Must have been the third or fourth penalty that the Raiders conceded in scrums. Something that they need to work on. Alberton doing very, very well in the tight phases of this game. Botha game with the ball in hand. They decide to tap kick. Forwards going in very hard. Got the ball again. Gube out. They're being stopped by Raiders again, just outside their 22. Probeer weer kom Raiders op die verdediging. Bal gaan verloren by die kantlyn. Veertien Paulsen wat hy kan aanhou aan die bal nie. Verloor die bal. En die proses is aan lyn staan. Raiders met die bal en gooi in die lyn staan. Renat Olofsen, bal met een gooi vir Raiders. Te kort lijn staan die Raiders. Balgas is daar, Kalamedium is daar, Mfundo is daar. Ashley CBCC is daar. 4 van lijn staan Byron. Uittaler wat wacht vir die bal. Chenzo Solotwaya kom ook in die lijn staan. Wordt hard gepraat. Kom eens kijken wat gaan gebeuren in die lijn staan. Let's see what's going to happen in this line-out. What will Raiders do in this line-out? CBCC again. He's got it. They're going to maul from this position. They're mauling. They're moving. Gain 4-5 meters. They're still moving forward. They're still moving forward. Bietjie gewoon loop te spel aan die kant. 2 mannen wat elkaar vastvat daar. Gewoon loop te spel, ongewoon loop te spel. Kom eens kijken wat zij de scheidsrechters. Wat nou gebeur is die geoorloofd nie. What you're seeing happening here now is not good enough for rugby. It's not good enough for rugby. This is not good. Ernest,
Ek het pas met die skeier te praat, Ernest Kutsie. Ernest, wat is jou mening? Wat gebeur nou? Okay, pas met Ernest Kutsie gepraat, die wedstrijd is klaar. Hy besluit die wedstrijd is klaar, so dan gaan nie meer verder spel plaasvind nie. Sorry, State of Affairs, game is finished. The game is not continue any further. Not good, but it has happened. Ek dink as baie al twee spanne wat seker maar mekaar moet vra of wat gebeur het goed is vir rugby. Aldus nie. I think both teams, we're not going to blame anybody here today, but the 30 players on the field of play should ask themselves if the attitudes is good for rugby or not. Rugby is, yes, it's a very highly physical game, and tempers do flare. But we should all remember that the game should be played in the spirit and in the laws of the game. No one is bigger than the game itself. All right, so Alberton guys that are very happy about what has happened today. They're good, they feel good. Just greeting their supporters and say thank you to them. Raiders team that are currently just sitting around and enjoying themselves and hopefully hoping that what has happened today will never ever happen again. So, yeah, from our side, we want to thank our viewers. We want to thank everybody for coming out here today. Everybody coming out here today, supporters, everybody. Yeah, I suppose that all of them could be a bit disappointed in the way that the game ended here today. But other than that, I suppose that's part of the rugby package that you want to see, but that you don't want to see. Well done to Raiders. They've walked off the field highly victorious. Performance, well, they only will know how good it went today. I believe that a team can go onto the field, win a game, come off and say that they have not performed well, or they can also come off the field losing and say that they've given their best. Raiders, from my point of view, is look at yourself and see where you are and where you're going to. The same message is to Alberton. See where you are, see where you're going to. Let us not spoil a game by doing what we're doing. Ashley,